ons almachtige drie-enige God. Majesteit, glansrijke heerlijkheid, heilig, heilig, heilig is U. Heere, en samen David wil ons uitroep, wat is die mens dat U aan hem denk? Die mense kind dat U hem bezoek? Wat is ons? Onze stofkorrelkies. En U, o Heer, bemoei U al vir millenniums lang met die mens. Recht van die begin af. Dis nie iets wat gister gebeur het nie. Van Adam af al moes U bemoeienis maak met die mens. Die mens wat in rebellie verval het. Die mens wat homself bo U wou verhef. So makkelijk Heer kon U gesê het, nee wat, dis nou voorbij. Ek is klaar met die mensdom. Adam wat nie luister nie, Eva wat nie luister nie, Kain slaan vir Abel dood, en so kan ons opnoem. Maar elke keer was U genadig. Elke keer was U bereid om te vergewe. U het selfs, toe Kain wat 'n bose mens was, by U gekla dat sy straf te zwaar is om te dra, sy straf ligter gemaak. Dis hoe genadig U was. Daarom gee dit hoendervleis dat Kain so blind was om nie eens dit kon raak sien. Maar Here, as ons in die woord lees, sien ons, elke gelowige het sleg begin. Abraham was 'n afgodsdienaar. En hy die grootste vader van die geloof geword, deur U genade. Daarom besef ons, o Heer, dat U baie meer is as net 'n skepper. U het nie geskep en toe U van die skepping onttrek nie. Nee. U was vandag eendag betrokke, aktief, willens en wetens uit liefde. Nie omdat U alleen was nie. Nie omdat U ons nodig gehad het nie. Maar omdat U ons lief het. Daarom bid ons Here dat ons nou waar ons uit die woord uit gaan lees dat U ons sal lei, ons ore en ons harte en ons verstand sal open. En dat U vanuit die woord sal spreek met ons. Lei ook die diensknegt, sodat ons hier kan uitgaan en sê, so spreek die Here, Here. Dat ons net hoor wat U vanmôre vir ons wil sê. Dit wat ons alles in die naam van Hom wat is. Hom wat was en wat kom. Die ewige koning, Jesus Christus, hy wat ons verseker weet leef, en hy wat vir ons sondes betaal het, sodat ons die lewe kan hê, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ons skriflesing vanmôre vind ons van die heel eerste boek in die Bybel en ook die heel eerste hoofstuk Genesis 1 vanaf vers 1 tot 31 Genesis 1 vers 1 tot 31 Die opskrif daar sê die skepping Die werk van die 6 dae, die rus van die 7de dag. In die begin het God die hemel en die aarde geskape. En die aarde was woes en leeg. En duisternis was op die wêreld vloed. En die gees van God het gesweef op die waters. En God het gesê, laat daar lig wees. En daar was lig. Toe sien God, dat die lig goed was. En God het skeiding gemaak tussen die lig en die duisternis. En God het die lig dag genoem, en die duisternis het hy nag genoem. En dit was aand en dit was môre, die eerste dag. En God het gesê,
Laat daar 'n uitspansel wees tussen die waters. En laat 'n skeiding maak tussen waters en waters. God het toe die uitspansel gemaak. En die waters wat onder die uitspansel is, geskei van die waters wat bo die uitspansel is. En dit was so. En God het die uitspansel hemel genoem. En dit was aand en dit was môre, die tweede dag. En God het gesê, laat die waters onder die hemel hulle op een plek versamel, sodat die droë grond sigbaar word. En dit was so. En God het die droë grond aarde genoem. En die versameling van die waters het hy see genoem. Toe sien God dat het goed was. En God het gesê, laat die aarde voortbring grasspruitjies, plante wat saad gee en bome wat volgens hulle soorte vrugte dra, waarin hulle saad is op die aarde. En het was so. Die aarde het voortgebring grasspruitjies, plante wat saad gee volgens hulle soorte en bome wat vrugte dra, waarin hulle saad is volgens hulle soorte. Toe sien God dat het goed was. En dit was aand en dit was môre, die derde dag. En God het gesê, laat daar ligte wees aan die uitspansels van die hemel, om skeiding te maak tussen die dag en die nag. En dat hulle dien as tekens, sowel vir vaste tye, as ook vir dae, sowel as jare. Laat hulle ook dien as ligte aan die uitspansels van die hemel, om lig te gee op die aarde. En dit was so. God het toe die twee groot ligte gemaak. Die groot lig om te heers oor die dag, en die klein lig om te heers oor die nag, ook die sterre. En God het hulle aan die uitspansel van die hemel gestel, om lig te gee op die aarde, en om te heers oor die dag en oor die nag, en om skeiding te maak tussen die lig en die duisternis. Toe sien God dat het goed was. En dit was aand en dit was môre, die vierde dag. En God het gesê, laat die waters wemel met 'n gewemel van lewende wesens, en laat die voëls oor die aarde vlieg langs die uitspansel van die hemel. En God het die groot seediere geskape en al die lewende wesens wat beweeg, waar die waters van wemel volgens hulle soorte, en al die gevleelde voëls volgens hulle soorte. Toe sien God dat het goed was. En God het hulle geseën en gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die waters in die see, en laat die voëls op die aarde vermeerder. En dit was aand en dit was môre, die vyfde dag. En God het gesê, laat die aarde lewende wesens voortbring volgens hulle soorte, vee, kruipende diere en wilde diere van die aarde volgens hulle soorte. En dit was so. En God het die wilde diere van die aarde gemaak volgens hulle soorte, en die vee volgens hulle soorte, en al die diere wat op die grond kruip volgens hulle soorte. Toe sien God dat het goed was. En God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers oor die visse van die see, en die voëls van die hemel, en die vee, en oor die hele aarde, en oor al die diere wat op die aarde kruip. En God het die mens geskape na sy beeld, na die beeld van God het hy hom geskape.
Man en vrou het hulle geskape. En God het hulle geseën. En God het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vou die aarde. Onderwerp dit en heers oor die visse van die see. En die voëls van die hemel. En oor al die diere wat op die aarde kruip. Verder het God gesê, ek gee nou aan julle al die plante wat saad gee, wat op die hele aarde is, en al die bome wat boomvrugte aan is, wat saad dra, dit sal julle voedsel wees. Maar aan al die diere van die aarde, en al die voëls van die hemel, en al die kruipende diere op die aarde, waar een levende siel is, gee ek al die groenplante as voedsel. En dit was so. Toe sien God alles wat hy gemaak het, en dit was baie goed. En dit was aand en dit was môre, die sesde dag. Tot sover is ons saam met die woord van die Here van môre. As teksverse, die eerste en die laaste vers, vers 1 en vers 31, Vers 1 wat sê, in die begin het God die hemel en die aarde geskape. En dan vers 31, toe sien God alles wat hy gemaak het. En dit was baie goed. En dit was aand en dit was môre, die sesde dag. Liewe gemeente van ons Here Jesus Christus, ons alkeen is bekend met die verhaal van Genesis 1. Meeste van ons weet ook, dat die Bybel sê, God het in 6 dae die aarde en alles daarop, die see en alles wat daarin is, geskape. Meeste van ons weet ook, dat die mens op die 6de dag, na sy beeld, na sy gelykenis, geskape het. Hierdie is vir ons as gelowiges nie vreemde dinge nie. Hoewel daar by sommige gelowiges stryd vra heers, behoort meeste van ons na die Bybelse skepingsverhaal te kyk en te besef, God het alles uit niks geskape. Nie iets wat bestaan het, net 'n bietjie meer vorm gegee, soos wat die evolusieleer wil kom sê. Eintlik is dit nie evolusieleer nie, maar evolusie teorie. Ons as gelowiges praat van die skepingsgebeure. Dit het werklik gebeur. Maar die evolusie is net 'n teorie. Charles Darwin, die skrywer van die evolusie teorie wat het kom gewild maak het, was egter nie die eerste nie. Selfs in Calvin se dae in die 1500s het mense sulke beweringe gemaak. Ons verstaan egter by die Bybel noem nêrens evolusie. Die mens is uit stof geskape. Hy was nie eers 'n babiejaan en toe so miljoene jaar later te word hy 'n mens. Nee. 'n Dominee het eendag gevra, "Goed, as die mens aan 'n babiejaan was en toe 'n mens geword het, wanneer word 'n babiejaan 'n mens? Wanneer word 'n mens 'n babiejaan? Hoekom kan ons dit omgekeerde kry nie?" Dis die groot vraag. En die groot ding is geliefdes, God het net gespreek en het was so. Daarom verstaan ons as gelowiges met 'n besliste ja. God het die hele skepping in 6 dae voltooi. Daar is selfs teoloë wat sê nee, daar is ruimte vir eeuwe, ruimte vir jare. Nee, daar is geen ruimte vir hierdie mening nie. Dit was nie 6 eeuwe nie, want hulle sê die 6 dae verteenwoordig 6 eeuwe, dit was nie. Dit was ook nie miljoene jare nie. Want as 'n mens so redeneer geliefdes, klop dit glad nie met die res van die Bybel nie. Dis die probleem. Ons het dan nou net in die wet gelees, God het die skepping in 6 dae voltooi en op die 7de dag het hy gerus.
As dit dan nou eeuwe moes wees, is daar twee vrae wat pla. Eerstens, God kan nie net spreek en het was nie, daar moes een proces plaasgevind. Dis nie wat die Bybel ons leer. Ten tweede, soos dan sê, ja maar nou, hoekom rus ons dan op die sewende dag? Dit klop mos nie. So nee, ons as gelowiges behoort te volstaan met 6 dae. Trouwens, God kon in een dag alles geskaap het, hy kon gesê het, en alles het tot stand gekom. Maar nou geliefdes, waar het prachtig is om hierdie dinge te weet, en om God as skepper te erken, is het uiterst noodzakelijk, het is uiterst noodzakelijk vir ons geloof, maar die fout wat ons soms maak, is om God te erken as skepper, ons doen dit wel, maar te reken, dis waar het stop. God het geskep, en toe het hy maar net van sy skepping onttrek. Daarom is sommige mense se vraag vandag, maar hoekom laat God oorlog toe? Hoekom al die moorde? Of hulle sal vraag, as God onder God van liefde is, hoekom kom ek dit of dit oor? Geliefdes, as ons echter dieper na hierdie verhaal van Genesis kyk, sien ons echter, dat God hom nooit van die skepping onttrek het. Nee, hy was vandag een af willens en wetens actief by die skepping betrokken. Hy het ook net geskep en toe hom onttrek en dan so nou en dan, wanneer hy sien die is moeilikheid, dan kom loer hy gauw gauw nie. Nee, God is elke sekonde van elke dag by sy skepping betrokken. Hy is ook nie die skepper van die kwaad nie, maar slechts van die goeie. Hy verdra waar die kwaad in sy raadsplan. Daarom kom gee hy, net in Genesis 3 vers 15, al reeds vir ons die belofte van verlossing. En gee ons die oor aan die aarde sy vloek en die dood waar die sondeval meegebring het. Die boodskap is dus, God is baie meer as bloot net een skepper. Ons het so 'n bietjie aan die vraag geraak, een bietjie stil gestaan daarby, maar kom ons vraag mekaar die vraag, hoekom? Hoekom is God baie meer as bloot net die skepper? Kom ons gaan kyk bietjie in diepte daarna. Ten eerste, God is koning van sy skepper. Twee theoloë, Dan Carson en John Frame, kom bied vir ons ongelooflike stof oor hoe groot God werklik is. En die feit dat hy skepper is, maar baie meer as die skepper, en wat het vir die mens nou beteken. Carson merk byvoorbeeld reg op, dat ons met geweldig baie heenwysings hier in Genesis 1 te doen het. Mens, as jy Genesis 1 lees, sien jy hierdie heenwysings, daar is wel mense wat sê, maar hierdie woorde staan hier nie. So hoekom Carson by hierdie uit? Een so voorop vir Carson noem, en Frame stem 100% met hom saam, is, hoewel het nie daar staan nie, God was eerste, nog voor enige iets gemaakt is. In die begin het God, het impliseer toch baie duidelik, dat God voor alles was. Hierdie term in die begin, stel Calvin, hy stel jou terecht, dit was Moses wat hierdie term gebruik het onder leiding van die Heilige Gees, om vir ons te sê, maar slechts God het toe bestaan. Niks anders nie. Daar was nie hemel nie, daar was nie aarde nie. Dit was die begin. Calvin is ook jou te maar reg om te sê, dat Moses die skrywer van Genesis was. Trouwens, hy was die skrywer van die jou eerste boeke van die Bybel, die 5 eerstes in die Oud Testament. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri en Deuteronomium. Die punt wat ons hier wil maak is dis, daar was nie voor hierdie begin enig iets waarby God wat bestaan. God was dis eerste, nie die sogenaamde groot ontploffing wat sommige wetenskapelik is wil voorhou nie, dat ek hoe meer die aarde getref het en toe het alles sommer net bestaan. Pieter Kreef sal hier vraag maar, jong, wat daar die ontploffing veroorsaak, want iets moet 'n oorsaak hê om te kan gebeur. En hierop kan hy nie vir ons 'n antwoord gee nie.
Hulle kan nie vir ons sê wie of wat die ontploffing veroorsaak. Daarom sê ons nee. Ons lees nie daarvan nie. God het alles geskep. Nog een voorbeeld wat ons hier kry, een woord wat nie genoem word nie, wat kaars van aanhaal, is juist dat God koning oor sy skepping is. Nou sê mense weer, ja maar, daar staan niks van die koning nie. Hoe kom ons daarby uit? Genesis, jy noem niks van een koning nie. Correct. Maar, lees mens dieper. Lees jy telkens hoe God net spreek. En het is so. Ons lees hoe kreatief dink God. Hoe die sterre en die maan en die son en die dag en die lig en alles skape. En selfs die nag. En ons lees ook hoe elke wese sekere opdracht te gee. En hoe hy hulle voedsel voorsien. Hoe hy hulle na hulle soorte maak. So duidelik soos dag lig, het ons hier met 'n regerende koning te maak. Vrymens te meen, maar saam mee. En stel dat hierdie koningskap en grootheid van God niks anders ontlok by sy skepsels as aanbidding nie. Ons het in die gebed daarvan verwys, as Dawid in Psalm 8 stel, as ek die hemel aanskou, die werke van die vingers, mens word stom. Mens kyk net na hierdie uitbeelding van die planete, hoe alles in mekaar steek en skud jou kop, jy is stom. Geen mens kan dit uitgedink het, is onmoontlik. En natuurlik Dawid se bekende woorde, wanneer hy uitroep, wat is die mens dat jy aan hom dink? Wat is die mens se kind dat jy hom besoek? Geliefdes, dit alles voorveronderstel toch duidelik 'n koning. En as ons reg deur die skrif lees, sien ons hoe dat God is wat konings aanstel en afsit, soos Daniel 2 sê, dat het hy is wat bepaal hoe lang konings gaan regeer, dat het hy is wat nasies en koninkryke oprig en tot die val bring. Daarom moet ons mekaar vanmôre sê, geen koningskap hou vir ewig. Het maak nie saak wie dit is nie, dit hou nie vir ewig nie. Net Christus se koninkryk duur vir ewig. Enige aardse koninkryk het 'n tydperk. Maar duidelik veronderstel dit 'n koning. Want hy's bo al die konings. Hy stel die konings aan. Wie dit ontken, moet ernstig vra, maar wie is God dan nou vir my? Want jy weet geliefdes, ons het vandag te doen met dis jou mening, dis my mening. Moenie jou mening op my afforceer. Dis wat ons vandag hoor. So, as ons dan nou nie God as koning herken nie, moet ons vra maar, wie is God dan vir my? As hy dan nie 'n koning is nie, is hy dan dalk in alles, soos wat die pantheïsme wil leer. Die Griekse woordjie pan beteken alles. En theos beteken God. So letterlik beteken dit God in alles. Hierdie benadering reken, God is in die Hy is nie die soewereine koning of heerser wat bo alles is nie, maar hy is in alles. So dit beteken, ek is self God. Die bome is God, die berge is God. Dis wat hulle sê. Ons sê nie, God is koning bo alles. Ja, ons stem saam dat daar iets van God in alles is, natuurlik. Ons stem saam dat die mens God se beeld dra. Ons stem saam dat die berge se grasies lewe in het wat deur God geskenk is. Dat die boom se wortels lewe in het wat deur God geskenk is, maar dat het God is, totaal, nee. Dis net nie moontlik. En as ons dan nou verder gaan kyk, dan sê ons nee, dis ook God wat die berge laat rank en staande laat bly. So ja, daar is iets van God in, maar is definitief nie so dat die berge God is en die mense God is nie. So hierdie benadering klop nie so lekker. Een ander optie wat ons dan kan oorweeg, as ons nou wil sê, nee, maar God is nie regtige koning nie, sou wees om soos die deïsme te reken, dat God het geskep en hom toe van alles onttrek. Hy is dus nou daar, toer ver bo in die hemel, hy is glad nie hier betrokke nie.
En as hy sien die moeilikheid op die aarde, dan kom hy gou-gou en hy kom maak gou reg. Dan gaan hy weer terug hemel toe. Geliefdes, hierdie denominasie gaan glad nie op nie. Want reeds in Genesis lees ons in die eerste drie hoofstukke, reeds dat God met Adam en Eva gespreek het. Selfs in ons geleese gedeelte het hy met hulle gepraat en hulle geseën. Ons lees hoe hy met hulle gewandel het. Nou kan mense sê, ja maar, dis nou Genesis, jy weet, na die sondeval het ons ons nie meer gesien. Nee, wacht so bykie. Ons lees reg deur die Bybel, hoe God hom bemoei met die mens. Ja, hoe hy soms selfs baie geduld moet hê met diensknegte wat nie wil luister nie. Trouwens, elkeen van hulle het aan die begin het hulle geweier. Moses het gesê, nee, hy akkel, hy kan nie so lekker praat. Abraham het aan die begin was hy gewillig. Maar later het hy vir God gesê, nee wat, Ismael is goed genoeg. Hy gemaak sy eie planne. So sien reg deur hoe God hom moet bemoei. En hier is ons nou 2000 jaar na die kruisiging en steeds hou God sy hand oor ons elke dag. Geliefdes, die vraag is nie, waar is God nie? Die vraag is eerder, sien ons hom raak? As u elke dag opstaan, om u kyk, en u sien die blommetjies, die son en die prachtige natuurskoon, en u aanskou nou, tye soos vandag, wanneer het lekker koel is en is bewolk, wie is dit anders as God? Iemand moet het toch doen, het kan nie vanself daar wees. En het moet iemand baie hoor as die mens wees, want die mens kan het nie doen nie. Of denk so daaraan. U ry winkels toe, en u stop veilig by die winkels. Het u oulik bestuur, of het God u bewaar? U ry terug, iemand jaag oor 'n stopstraat en mis u met 'n sentimeter. Is dit nie God wat u bewaar het nie? Of u verloor dalk u werk, want in spite daarvan hou u moed. Bly u tot God bid. En soms voel jy wel moedeloos, maar as jy moedeloos voel, is daar iemand wat jy opbeur en help om weer hoop te vind. Geliefdes, dis nie daar iemand wat so oulik is, of jy wat uit eie krag moed hou, of jy wat betuis uitgeswaai het om daar die motor te mis nie. Nee, dis God wat koning is oor sy skepping, wat ook 'n wakende hand oor jy hou. Wat reg kan jy natuurlijk nou vraag, ja maar, sê nou net, die motor mis my nie. Sê nou net, die ruim en raak en ek sterf, waar is God dan? Geliefdes, dan kom sê die koning van die konings vir ons, in 1 Korintiërs 15 vers 55, dood, waar is jou angel, doodryk, waar is jou oorwinning? Want die koning sal sorg, dat as sou dit gebeur dat hy sterf, dat niks, Maar niks, u van die liefde van Christus kan skyn. Dat die dood slegs 'n deurgang na die koning van die konings is. Dan sal u vir ewig saam met hom lewe. Dus, as ons nou alles moet saamvat, wat ons hierbo gesê het, God is, hy is, nie miskien of dalk nie, hy is koning oor sy skepping. Ten tweede, God onderhou sy skepping. Want nou kan jy terecht vra, goed ek hoor, ons gaan selfs na ons dood, na God toe, maar onderhou God werklik sy skepping. Hoekom laat God aan oorlog toe? Hoekom is moord so algemeen vandag? Hoekom laat hy dit toe? Liefdes, jy moet ons baie versigtig antwoord. En Carson het nie hier vir ons 'n bevredige antwoord kom stel nie. Trouwens, hier het hy heeltemal links geantwoord. Want Carson is van oortuiging, dat God agter die goed en die kwaad is. Ons het vir 'n oomblik stil bly. Want so 'n uitlating maak baie seer en warm onder die kraag. Calvin wys tereg uit, dat het nie verniet is,
dat Moses onder leiding van die Heilige Geest keer op keer sê, en God het gesien, dat het goed was. Trouwens, net op die tweede dag noem Moses het niet. Die rest van die tijd, jou tijd, God het gesien, dat het goed was. En dan noem Calvin, dat het ook niet per toeval is, dat die laatste versie, deel van ons tekstverse, ook stel dat God sien dit was, baie goed. Die Heilige Geest wil hier voor ons baie duidelijk laat verstaan, dat God hoegenaamd niet achter die kwaad zit niet. Hij zit niet achter die goeie. Om zo'n kritische fout te maken, als zo'n groot die logische kaarsen, wat rechtig die wenkbrauwe lig. Ja, ons allemaal maak foute, geliefdes. Maar wie van u wil een God dien wat beide goed en kwaad is? Waarvoor het Christus dan kom sterf? Nee, die kwaad, geliefdes, het net één boosdoener wat daar achter sit. Die duivel. Trouwens, die Heere Jesus stel in Johannes 8 vers 44, die duivel was een mensenmoordenaar van die begin af. En staan nie vir die waarheid nie. Daarom zou een beter formulering wees, God laat die kwaad in sy raadsplan toe. Hy is beslis nie achter dit. Want duivel beteken om uit mekaar te gooi. En dat is wat die duivel kom doen het. Maar, nou bly die dringende vraag nog steeds, maar hoekom? Hoekom sou God die kwaad in sy raadsplan toelaat? Geliefdes, die makkelijkste manier waarop ons hierdie vraag kan antwoord, is nie om te probeer om met slimmere nasies te kom oor waarom God het toelaat, want ons weet regtig nie. Luther sou hier vir ons sê, ons is nie God nie. As ons God in volle kon begryp, waarom hom dan God noem? So nie die beste antwoord is om 'n teenvraag te stel. As mense vra maar, hoekom laat God die kwaad toe? Kan hom eens 'n teenvraag stel en sê maar, hoekom is God so genadig met die mensdom, ten spyte van alles wat ons verkeerd doen? Hoekom het God gekies om sy seun te stuur, eerder as ons allemaal te verdelg? Hy kon, hy is God. Ons het pas gesien, hy is koning. En een koning laat hem toch niet door enig iemand voorskryf nie. En toch, God het ons in liefde, so lief, dat ons die verlore wil laat gaan nie, maar sy enigste seun vir ons gestuur het. So dat ons, ten spuite van een stikkende, gebroke wereld, die lewe sal kan hê. Kyk mens net naar die Oud Testament. Sien die hele tyd, hoe God sy skepping onderhou. Kain maak vir Abel dood, en het lyk of alles verloor is. Daar is nie meer hoop nie. Daar is nie meer hoop op verlossing. Maar God stuur vir Set, en die hoop vlam weer krachtig op. Noagse daar kom, en die hele mensdom is verlore, en is verdelg, hulle is boos, hulle is anti-God. Anti beteken letterlik teen. Weer lyk dit of het voorbij is. Vooral toe God die sonvloed stuur. Maar weer bewaar God Noag en sy ark, saam met sy huisgesin. En so kan ons opnoem en opnoem en opnoem. Vrymerk terecht op dat, net in Genesis alleen, vind ons dat God reeds die basis vir sy volk Israel kom lê het, sodat hy deur al die jare heen hulle God kan wees. Wat op so 'n wyse onderhou, dat Jesus Christus uiteindelik uit die nageslag van Adam gebore sou word. God se verlossingsplan het dus volmaak, sonder enig sukses van die bose in plek geval. En ons kan dus nie anders as om te verklaar, God skep nie net, en is net koning van sy skepping nie. Hy onderhou ook sy skepping. Ten derde, God maak in Christus een nieuwe skepping. Geliefdes, ons is so vinnig daaraan geraak, God moet een perfecte oplossing bied op die groot probleem
van die aarde deur die duiwelse toedoen en die mense ongehoorzaamheid verrot het. Namelijk die sondeval. God het gekom en met Adam en Eva in die tuin van Eden een verbond gesluit. En in die verbond eis God gehoorzaamheid aan hom. Want sien, hy het die mens geskapen as sy verteenwoordiger. Na sy beeld. Soos Vrym ook mooi uitwys, God het die skepping vir sy eie heerlikheid geskapen. Nie omdat hy alleen was, soos sommige dink nie. Daarom kom eis hy, dat ook die mens hom sal verheerlik en nie die duivel of homself sal eer. Ongelukkig, soos ons weet, het die mens gekies om vir die duivel te luister en hulle self te verheerlik bo God. Maar, soos Vrym verder mooi uitwys, die feit dat God geskep het en alwetend is, voorveronderstel dat hy reeds een plan in plek gehad het vir ons verlossing. God het nie geskrik of was onverhoes betrap en gedink, o, God, nou, waar jy nou? Nee! Omdat hy God is en ons voor dat weet, het hy voor die grondlegging van die wereld af reeds besluit om sy seun te stuur. Sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Die bekende Johannes 3 vers 16. Daarom, met die geboorte van Jesus Christus as mens, het een nieuwe era in die skepping aangebreek. Nie meer sal dit nodig wees vir diere offers om vir die sondes te betaal. Maar die volmaakte offer sal 33 jaar later aan die kruis betaal word. Christus sal sy lewe gee vir hulle wat glo. God skep lewe in die tuin van Eden, Satan kom gooi alles deur mekaar, maar juist deur Christus se dood en opstanding, oorwin hy die dood, en verslind dit in sy lewe. Nou het ook die mens een nieuwe skepping geword. Hy staan nie meer onder die vloek van die Joodse wet, maar onder die vryheid van Christus. Nou lieve broers en susters, Paulus bedoel nie hiermee dat die 10 gebooie verval het wanneer hy daarover praat. Hy verwys na die Joodse wet. Want hierdie Joodse wet het so streng geraak, dat het eindelijk saligheid gehad het. Mense het geglo dat het versoenende krag. As ek nie die wet onderhou nie, as ek verloor. Van hulle was selfs so streng, dat hulle gesê het, op die Sabbat mag jy nie eens kos maak. Dis hoe erg het was. Dis hierdie wet waar teen Paulus skrywe, nie die 10 gebooie. 10 gebooie staan vast. Maar die feit is, die wet red nie. Net Christus red. Maar een verbond het toch 2 kante, geliefdes. Omdat God my een nieuwe skepping gemaakt het, en die Heilige Gees krachtig in my werk, moet ek nou leef soos Christus van my verwag. Soos Paulus het baie mooi uitdruk, hy sê, ek moet nie meer leef nie, maar Christus moet in my leef. Dit beteken, dat ek al hoe meer en meer die ou mens laat afsterf, sodat die nieuwe mens deur die krachtige werking van Christus al hoe meer kan opstaan. Ek moet dus, wat ek ook al doen, tot eer van God doen, met een rein hart en een skoon gewete. Maar weet u, as ek doen wat ek doen tot eer van God, eer ek automatisch my naaste. Niemand kan toch God eer, sonder om sy naaste te eer nie, dit is nie moontlik. Ek moet God eer, en dan gaan ek automatisch my naaste eer. Want sien, as ek probeer om God te eer, ten koste van my naaste, dan eer ek nie werkelijk God. God het dus nie hierdie verganklike skepping oorgegee aan die verderf nie, maar het juist in Christus kom niet maak. Maar nou moet ons eerlijk wees, geliefdes, ons beleef wel net een klein spikkelkie daarvan. Maar die feit is, ons beleef dit. Ons kyk rondom ons, en ons sien nie net die slegte. Weet jy, ons is so geneig om vast te kyk in die slegte, en het oorheers ons denken, maar ons moet mooi om ons kyk. Want ons sien mense, wat mekaar help in nood. Mense wat
nie ophou uitdeel nie, selfs al het hulle self nie werk nie. Mense wat kospakkies skenk aan behoeftiges, sonder om 'n naam by te sit, sodat God die eer moet kry en nie hulle nie. Anders herken beslis. Ons sien uit na die dag, waarop die hele skepping volkome nuut gemaak sal word. En al die pyn, hartseer en lyding, terselfs die dood, nie meer daar sal wees. Maar van nou, moet ons erken, God het ook in Christus een nieuwe skepping kom maak. Soos ons sê, een mens bly nie maar net een mens nie. Een mens word een nieuwe mens. Liewe gemeente, wat het ons vandag hier geleer? Ons het geleer, ons dien een groot, almagtige God, wat baie meer as net bloot die skepper van alles uit niks uit is. Ons God is ook die koning, wat juis oor sy skepping. Die liefdevolle vader, wat sy skepping onderhou, en daarmee saam, het ons God in Christus, een nieuwe skepping kom maak. Dit kom neer vir ons, dat God se verlossingsplan, reg deur, vanaf Adam tot by Christus, volmaak verloop het. Sonder dat enige iets, of enige iemand, hom kon keer. En omdat hy ons lief gehad het, met een ewige liefde, het hy juist toe die volheid van die tyd aangebreek het, sy enigste seun gestuur. Om ons nie net van die vloek en die sonde en die verskriklikheid van die dood te kom verlos nie, maar ook sodat ons 'n nuwe skepping kan word. Nou al reeds is ons 'n nuwe skepping. Daarom, al wat God van u en my vandag vra, is om ons kant van die verbond na te kom. Namelijk, om 'n lewe te lei wat oorloop van dankbaarheid. Kom ons gaan dan nou hier uit. En ons onthou, dat ons nuut gemaakte mense in Christus Jesus is. Wat nie meer die sonde van die ou mens wil doen nie. Kom ons bely teenoor onsse God, hoe klein en nietig ons is. En dan kom daarmee saam, elke dag, vir sy groot, onbegryplike genade. En kom ons onthou vooral, ons God is baie, baie dieper, en baie meer en groter, as bloot net die skepper. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige drie-enige God. Here, hoe wonderlik om u te kan aanspreek as almagtige drie-enige God. U is nie net magtig nie, u is almagtig. En u is so groot dat ons u nie kan beskryf nie. Dat ons aan die een kant stom wil staan en sê, ons het nie woorde nie. Ons is so verstom dat u nou nog hier in 2020 met die kerk bemoeienis maak. Selfs met die goddelose. U het so baie in die verlede al mense se oë oopgemaak op die vreemdste tye. Mense wat mense gedink het, hierdie persoon is nie by u nie, hy is besig met goddeloosheid, dan maak hy sy oë oop. Maar net as ons in ons geleese gedeelte kyk, sien ons hoe u kreatief gedink het. Hoe u net gespreek het en het was. Hoe u alles wat ons nou vandag sien, gemaak het, hoe dit alles daar staan. En dan hier wil ons aan die eenkant met stom word. Stom. Maar dan, Here, wil ons het uitjubel. Ons kan nie net stil bly nie, dis nie moontlik vir ons as gelowiges. Ons wil vir die dank en die loof en die prys, omdat u so groot is. En omdat u bereid was om bemoeienis met die mens te maak, ten spuite van alles wat die mens verkeerd doen. Ten spuite van oorlog, geweld, misdaad, noem dit. U is steeds in beheer. U is steeds besig om ons te vorm, om ons te help en te lei.
op te pas, te beschermen. Ja, jy het nie 2000 jaar toe Christus opgestaan het uit die dood, het gesê, dis nou reg, nou kan ons maar aangaan nie. Nee, jy het die Gees gestuur vir ons. In elkeen van ons harte woon die Gees. Daarom dank ons die Vader, dat jy beskik het, dat ons een nieuwe skepping word. Dat ons nie altijd net verdorwe bly nie, maar voor jy regverdig vlekkeloos verklaar word. Al verdien ons het glad. Ons dank en loof en prijs jy daarvoor. Heer, en ons wil ook vir jy dankie sê vir ons gemeente, wat nog steeds aan die gang bly, ten spuite van die feit dat ons al die hele rikkie sonder een leraar sit. Dankie dat jy beskik het, dat ons studente ook hier kan preek. Dat iemand leiding kan neem in die gemeente. Dankie dat jy oom Piet met soveel gaves geseën, soveel talente, meeste van alles, dat jy ons so prachtige kind van jy gemaakt het. Dank jy dat jy elkeen in die gemeente seën, met die wete dat hulle kinders van jy is. Daarom wil ons ook, Here, nou dat ons by die gemeente is, bid vir hulle wat zwaar kry, hulle wat siek is, hulle met wie dit glad nie goed gaan. Ach, Heer, ons dink aan om Chris en Missonder, wat sekerlik nou spanning beleef, wat gaan morgen gebeur? Ons vraag asseblief dat jy hom sal lei, sal versterk, en in al tye vir hom sal het bewus maak van die feit dat jy sy skade weer in sy rechterhand is, wat nooit van hom wijk nie. Dat jy by ons sal bly, maak nie saak wat gebeur nie. Ons bid as het die wil is, dat die operatie ek sukses sal wees. Dat jy wil geskiet. Ons bid ook vir Tantina sy moeder, wat ook baie siek is. Heer, dit is so skielik, dit is so onverwags. Ons pleit dat jy haar net sal vertroos en sal versterk. En dat jy vir haar sagies en liefdevol sal sê, my kind, kom na my toe. Jy wat vermoeid en belas is, ek sal jou rus gee. Ons dank jy, Here, dat ons tot die mag spreek, dat ons het durf mag waag om ons monde oop te maak om u te loof en prys. Dank jy vir die prachtige weer wat ons nou het. Dis heerlik hoe jy die seisoene verander en ons net jy werk in die skepping sien elke dag. Waarom vraag ons ook, waar ons hier uitgaan, dat ons om ons sal kyk en sal besef, jy is baie meer as net die skepper. Jy is koning oor die skepper, skepping, jy onderhou die skepping, en jy maak ons een nieuwe skepping, in Christus Jesus. Dit wat ons alles in die naam van hom wat is, hom wat was en wat kom, die ewige koning, Jesus Christus, die redder van ons siele, wat ons niet kon maak het, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ons kry nou geleentheid om die Here te dien met ons offergawes.
Geliefdes, ons gaan afsluit met Gesang 249 vers 1 en 2. En dit sluit so prachtig aan met die prediking vanoggend. Daar is nie amper nie 'n mooier lied oor die skepping as oor Heer my God. En kom ons staan en ons sing jubelend uit ons harte. Dus ontvang die seën van die Here. Gaan leef in sy vrede, wetende, dat hy ook koning oor u is, u onderhou, en u nuut maak, oral waar u gaan. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader, en die gemeenskap met die Heilige Gees, bly met ons elkeen. Amen.